Al die spesiale seediere. Eendag, nie te lank gelede, in 'n see, nie te ver hier vandaan nie, was daar 'n wonderlike seeskooltjie met 'n oulike rooi vissie juffrou. In die klas was daar 'n stingray, 'n blaasoppie, 'n seekat, 'n paling en 'n hamerkophaai. Klas, vandag gaan julle my vertel watter spesiale talente julle het. Liewe Jesus gee vir ons elkeen spesiale talente en julle is almal uniek en oulik. Ek wil elkeen se storie hoor. Juffrou, sê hamerkophaai, ek kan baie dinge met my kop breek as dit in my pad is. Ek is sterk. O, juffrou, dan het ek ook talente. Ek kan baie klein word en in gaatjies inpas en as iemand my bang maak, spuit ek ink uit sodat ek kan weghardloop. Ek is dan ook spesiaal, sê stingray, want ek lê in die sand en as iemand my wil eet, dan steek ek hulle en hulle hardloop weg. Haai, dan het ek ook talente, sê paling. As iemand my probeer eet, dan skok ek hulle met my elektrisiteit en hulle hardloop weg. Oeh, en ek, as iemand my probeer vang, blaas ek myself in 'n balletjie op totdat ek baie groot en kwaai lyk, sê blaasoppie. Julle het almal wonderlike talente en ek is trots op julle. Liewe Jesus is so lief vir elkeen van julle.